Een van my so voordat ek by my gunsteling vers uitkom. Die eerste gesprek, die eerste opdrag, die eerste woorde wat God vir die mens gegee het, was nie 'n geestelike sin nie, dit was nie 'n ekonomiese sin nie, dit was nie 'n werksin nie. Dit was 'n sekssin. Genesis 1 vers 28. God sê vir die mens, die eerste keer wanneer God met die mens praat, gaan en gaan vermeerder en vul die aarde. In ander woorde, gaan pomp. Dis die nuwe vertaling wat uitkom. En by the way, die van julle Afrikaans sprekendes hier vandag, as jy nog nie geweet het, die Afrikaans is besig om uit te sterf. So, pomp vir jou volk. Ek kan sien julle gaan. Nee, laat die taal vrek, fuck it. Ek gaan nie dit nie.